vrouwens vandag is sag, maar ons is nie swak nie. So, dit is 'n goeie kwaliteit en ek dink vroue is sterker en vroue het soveel, ons het die beste van al twee wêrelde vandag. Man, ek dink al eers jou ou grimering af voor die nuus opsit en bly by die see van die volhelm. Ek was op 'n stadium baie uitgesproke, maar ek dink meeste mense is. Maar ek het al soveel keer my woorde geëet. En vooral oor dit wat ek oor ander mense se kinders gesê het, want jy sien ons altyd, hy kind is vreeslik stout. En dan het jou eie kinders en ek jy, nou is myne stout. Maar ek dink dit ook 'n ding met ouderdom te doen. Ek dink mense is in jou jeug, doen jy baie dinge en jy dink baie dinge, totdat jy dit self beleef. Afrikaans is 'n warm taal. Daar's seker goed wat jy net nie jy kan jouself net nie so uitdruk in ander tale so ek dink jy in Afrikaans nie. En dis net ons Afrikaners wat op 'n mooi manier kan kwaadraak. Ons is nou volgende jaar 10 jaar getroud. Hy laat my toe om te wees wie ek is en ek laat toe dat hy is wie hy is. Ons het mekaar op 'n baie jong ouderdom ontmoet. So ons ken mekaar baie goed nou. En ek dink vir ons kinders gehad het tot 'n goeie tyd gehad om mekaar te leer ken. Wat ek dink baie belangrik is, want kinders bring nogal spanning in die huwelik. Iemand het my gesê, jy het altyd seisoene in jou lewe. En ek glo vas, daar is seisoene. En jy moet ook nooit jou eie tyd volg nie. Ek glo, alles gebeur op die regte tyd. So as iets nie so gebeur nie, dan is dit so, dan is dit die wil. Jy moet nie teleurgesteld wees as dinge nie gaan soos dit moet nie. Daar is altyd 'n rede.